Dag sê, is lekker om jou vandag weer te verwelkom aanlyn. Ons mis julle man. Ek weet ons kan nou nie persoonlik by mekaar kom nie, maar niks stop julle om vir ons ook videoetjies te maak en met ons ook so te gesels nie. So 'n bietjie belangrike nuus wat ek met jou wil deel. Ons is al vir 2 weke is ons fisiese by mekaar kom op 'n Sondag. Dit gebeur nou nie meer nie, maar die kerk is nog in volle funksionering en al ons dienste gebeur aanlyn. So ons sal nou vandag hoor wat gebeur, maar alles by Brooklyn Campus gaan nog steeds ten volle voort. Dis net die fisiese by mekaar kom wat duidelik gestaak is. Ons lewens is so oorweldig met beloftes en met uitsprake van hoop in die woord van die Here. Jan het so 'n bietjie verlede week met ons gekuier daaroor en ons wil vandag bietjie voortgaan, voortbou op dit. Net hoe ons rede het om hoopvol te wees. En hierdie volgende lied kom verklaar ook iets daarvan. The battle belongs to you. En soos jy hom vanoggend saam met my sing, soos ons afskop, mag dit ook vanoggend jou verklaring wees dat ons rede het om hoopvol te wees. Before
groet jou van my kant af en is die tweede week wat ons nou in lockdown is, met die implikasie dat alles gebeur aanlyn. Nou, ons vra vir julle om ons webblad dop te hou, want nadat die president dan nou moontlik gekommunikeer het oor die naweek, gaan ons dan vir julle laat weet wat is ons plan vir volgende Sondag van die 18de Julie af. Vir vandag, voordat ons nog 'n lekker stuk tyd in die woord van die Here gaan spandeer, wil ek dalk net jou vertel dat van die 15de Augustus gaan ons vir 6 weke al 12 die kampusse in Pretoria gaan ons fokus op 'n videokursus met dagstukkies, met selgroepmateriaal en met preke op Sondag en dit alles fokus op die een woordjie volg, follow, en dit is wat Jesus gesê het vir sy disippels, volg my. Nou, jy leef dalk al lankal op hierdie pad waar jy kan sê, ek volg Jesus. Maar wat ons wil bereik in daai 6 weke, is om jou toe te rus, dat die Here deur jou ander mense ook kan begelei hoe om Jesus te volg. En daarom wil ek vir jou vra om op die voorblad van Doxadeo Brooklyn se webblad te gaan tik op 'n skakel, waar jy dan 'n geleentheid kry om te registreer as 'n gasheer of as 'n gasvrou vir net 6 weke. Al wat dit beteken is, jy gaan een keer 'n week iemand bymekaar bring, of by 'n koffiewinkel of by jou werk, of dalk op Zoom, en julle gaan een keer 'n week saam kuier oor daai week se betrokke temas. Alles gaan vir jou gegee word, ons gaan jou toerus, maar ek wil vandag vir jou vra om te registreer en om solank te begin dink, wie gaan jou 5 of 6 mense wees, wat vir 6 weke saam met jou gaan praat oor wat dit beteken om Jesus te volg. Kom ons kyk na 'n kort stukkie video hieroor, en daarna gaan ons terugkom en ek gaan lekker saam met jou kuier uit die woord van die Here. The early disciples of Jesus did not simply know about him, they followed him with every aspect of their life and being. And so to us today, as disciples, we do not simply want to know about Jesus, we want to follow him with every aspect of our life and being. And it's for this reason that Doxadeo is so excited to take you on a 6-week journey of establishing daily habits of following Jesus. A habit is something that we do so often and so regularly that it simply becomes part of who we are. And that's the way that we want to follow Jesus. This 6-week journey includes a weekly session that establishes the theme of the week. It also includes a daily devotion that helps you take daily steps. And it even includes a weekly small group video if you want to tackle this journey with other people. We cannot wait to help you get established in taking daily steps with Jesus. So ons is opgewonde en ons maak gereed om dan in Augustus maand en September iets baie spesiaal te beleef van een van die nuwe produkte wat Doxadeo aan mekaar gesit het. Kom ons bid vir 'n oomblik saam en ons wil vandag, Hemelse Vader, wil ons dink aan soveel verskillende mense wat soveel uitdagings in hulle lewe beleef en dat ons in hierdie tyd met al die ontwrigting en al die implikasies daarvan, van ekonomiese tot verhouding, tot spanning, tot emosie, tot siekte, soveel mense wat in die hospitale is. Ons wil vandag bid vir ons gesondheidswerkers en al die verskillende elemente, Here. Ons bid ook vir ons regering. Ons vra vir wysheid en ons wil vandag in die naam van Jesus Christus dankie sê dat U vir ons hoop gebring het wat ons deur tye soos hierdie kan vat. Help ons vandag uit die woord, Here, dat die hoop wat daar in die woord is ook in ons harte sal kom sit in Jesus naam. Amen, amen. Nou die afgelope klomp weke het ons gesels oor 1 Petrus 3 vers 15 wat sê dat ek en jy gereed moet wees om 'n verslag te kan gee van die hoop wat daar in ons harte is. En ek wil vandag vir jou vat na een van die stories in die Bybel en dit is die storie van 'n man met die naam van Paulus. 'n Man wat 'n tentmaker was, hy het fisies tente gemaak en
saam met sy besigheid het daar die groot passie ontstaan om die evangelie, die storie van Jesus, die goeie nuus van Jesus, te vat vir mense wat nie Jode is nie. Hy het homself letterlik beleef dat God hom roep, sodat hy die boodskap kan uitvat na ander nasies toe. En ons gaan nou lees van die verskriklike smarte waardeur Paulus gegaan het. En ek wil vandag vir jou vra om te luister na hoe hierdie man reageer op sy smarte, want ek gaan vir jou vra, wat is jou eie wêreldbeskouing, wat is jou eie denke, wanneer dinge moeilik raak in jou lewe miskien. En ek meen, in so baie gesprekke is ek hierdie week gewees met mense wat regtig 'n klomp uitdagings van verskillende hoeke af beleef. So kom ons kyk net, en ek glo dat hierdie hoop wat die Here vir ons gee in ons harte, dat dit vandag vir jou weer 'n vars fontein sal word om jou te help om jou krisis of jou uitdaging in die oë te kan kyk. So 2 Korintiërs 1 is waar ons vandag 'n bietjie kuier. Ons gaan eers vers 8 lees, want hy sê, ons wil hê broers en susters, dat julle moet weet van die moeilikheid wat ons in die provinsie van Asië ondervind het. En die swaar wat ons moes verduur. Nou voor ek verder gaan, wil ek net vir jou vra om op te let hoe dat Paulus eerlik is met die moeilikheid. Hy probeer dit nie minimize nie, hy probeer dit nie minder maak as wat dit is nie. Hy is eerlik, met ander woorde, dis een van die eerste dinge wat ek dink belangrik is in ons lewe, is wanneer dinge regtig skeef loop, is dat ons eerlik sal wees en dat ons kan sê, luister, hierdie is 'n groot gemors, of nee, wag genade, hierdie ding is te swaar vir my. Kyk 'n bietjie hoe eerlik is hy, nie net met homself nie, maar hy steek dit ook nie weg vir ander mense nie. Jy weet, ons is baie keer geneig dat wanneer ons in moeilike omstandighede gaan, dat ons voel ons moet daai las alles op ons eie dra. En Paulus het moeite gedoen om ander mense in te trek, om saam met hom sterk te wees, terwyl dat hy op 'n moeilike plek is. Hy sê hierso, ek wil julle vertel van die moeilikheid in die provinsie van Asië, en die swaar wat ons moet verduur, en dit het ver bo ons kragte gegaan. Nie net, jy weet half, dit was baie moeilik nie, dit het ver bo dit gegaan, wat ek gedink het ek in staat is om te hanteer. Sodat ons selfs die hoop om te bly lewe laat vaar het. Dit is 'n baie erge plek om op te eindig, wanneer dit vir jou voel, ek het nie energie om verder te leef nie. Vers 9, 2 Korintiërs 1 vers 9, trouwens, dit het vir ons gevoel, asof 'n doodvonnis klaar oor ons uitgespreek is. So die eerste ding wat ek mense aanmoedig wanneer jy in moeilike omstandighede is, en die eerste bron van hoop in my lewe, is dat ek met egtheid en eerlikheid my God kan aanbid met die realiteit van hoe ek voel oor wat besig is om te gebeur. Ek wil jou vandag aanmoedig in jou eie verhouding met die Here en in jou eie gebedstyd, dat jy hierdie moeite sal doen om vir die Here te sê hoe jy voel. Het is baie keer moeilik om die woorde te kry daarvoor, maar ek sien hoe Paulus dit artikuleer, hy beskryf dit, en tweedens betrek hy mense daarbey, want hy besef dat hy deel is van die liggaam van Christus, en dat die Here mense rondom ons sit, om saam met ons deur ons moeilike goed te gaan. Dis waar ons hoop begin, is by eerlikheid. Maar dan sien ons in daai selfde hoofstuk, 2 Korintiërs 1, dat hy onmiddellik gaan na die eerste behoefte van mense in moeilike omstandighede, en dit is troos, dit is bemoediging, dit is ondersteuning. Nou lees saam met my asseblief 2 Korintiërs 1 vers 3. Ek is so mal oor hierdie skrifgedeelte, oor die implikasies van wat Paulus hier sê, van wat hy beleef van sy skepper. Hy sê, geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus. En nou moet jy ook onthou, Jesus het ook momente in sy lewe gehad, waar hy gesê het, asseblief kan hierdie beker nie by my verbygaan nie. Jesus het ook momente van intense frustrasie gehad, en byvoorbeeld toe hy die tempel skoongemaak het. Jesus het ook daai moment gehad, waar hy gesê het, my God, hoekom het U my verlaat? So Paulus verwys ook na die feit dat Jesus se lewe nie maklik was nie, maar die God en Vader van ons Here Jesus Christus. En dan gee hy twee beskrywings, en dan sê hy, 2 Korintiërs 1 vers 3, hy is die Vader van ontferming en die God van
alle vertroosting. Jy sien, dis die twee goed wat ons nodig het, en dis die twee goed wat vir my hoop gee, vir moeilike tye soos hierdie, en vir moeilike tye wat kom. Want ons beleef God se ontferming, ons beleef hoe hy moeite maak met ons, en ons beleef sy vertroosting. Die woord vertroosting is 'n baie groot begrip, is dieselfde begrip wat vir die Heilige Gees gebruik word. En dit is die betekenis van iemand wat by jou kom inhak en langs jou staan en jou sterk maak en jou ondersteun. Ons God is die Vader, hy is die oorsprong van ontferming en van vertroosting. Dan sê 2 Korintiërs 1 vers 4, hy sê, dis hy wat ons troos in al ons verdrukking, sodat ons dieselfde vir ander mense kan doen. Nou, wat dit vir my uitspel oor my lewe, is die heel eerste behoefte van my lewe, is ondersteuning en vertroosting, is bemoediging. Daar's 'n Engelse woord, encouragement. Dit is om letterlik moed in te asem in iemand anders in. En wanneer ek die Bybel lees, dan beleef ek uit ander mense se stories, hoe dat die Here sê, maar as ek dit vir Paulus kon gedoen het, dan gaan ek dit vir jou ook doen. En as ek kyk na ander gelowiges rondom my, dan besef ek dat die Here dit vandag vir mense hier op aarde doen, en daarom kan ek my ook beroep op die God en Vader van Jesus Christus, dat hy hom oor my sal ontferm, en dat hy my sal vertroos. Nou, ek wil net vir jou sê, nêrens in die Bybel, is daar die simsalabim, quick fix, met ander woorde, jy weet, ek tower toertjie, en as ek die regte gebed gebid het, dan maak die Here sommer net alles skielik reg nie. Ons moet in baie van ons omstandighede, moet ons dit deurleef. En ek gaan nou met jou verder hieroor praat, want in daai selfde hoofstuk, 2 Korintiërs 1, waar Paulus nou eers eerlik was in vers 8 met sy krisis, in vers 3, sê hy, ek beroep my op God. Nou kom hy, en hy begin oor hoop praat in vers 10. Hy sê, dit is hy, die Here, wat ons uit so groot doodsgevaar gered het, en ons ook weer sal red. Hy leef met 'n perspektief van wat hy in sy geskiedenis beleef het, en hy kyk na sy toekoms, en hy sê, omdat ek reeds God se voorsiening beleef het, het ek hoop vir môre. Dis hoekom hy sê hier, op hom is ons hoop gefestig. Ek vra vandag vir jou, hoe lyk jou hart op hierdie stadium? Hoop vir my is 'n baie eenvoudige, positiewe verwagting vir my toekoms. Nou ek weet, in my en jou toekoms gaan daar moeilike omstandighede wees. En daar gaan goed wees wat gebeur waar ons ook voel, ons word ver bo ons kragte, word ons getoets, en dat daar partykeer goed kan wees wat selfs jou na die doodsgevaar toe. Dit is maar net, die lewe is eenvoudig net moeilik. En dit is nie altyd negatiewe krisisse nie. Baie keer is dit positiewe krisisse, wanneer daar groei en uitbreiding is. En jy weet, en jy moet meer mense aan boord kry en deel maak van jou storie en verantwoordelikheid gee. Ek sê altyd, hoe meer mense, hoe meer moeilikheid. So dit is maar net die waarheid dat die lewe moeilik is in alle rigtings. Maar wat Paulus hier sê in 2 Korintiërs 1 vers 10, as God ons gered het in die verlede, sien ek uit na môre, en hy sê, op hom is my hoop gefestig. Sien, ek en jy het 'n keuse, of ons hoop gaan vestig op ons eie vermoë, en of ons hoop gaan vestig op wat ons leer uit die Bybel, wat ons beleef wanneer ons bid en aanbid. Jy weet, daai lied waarmee ons begin het vandag, om net te praat oor die oorwinning van die Here, om dit te proklameer, om dit te sing, dit vestig my hoop. Jou hoop kan wankel, jy kan beleef hoe dat jou hoop so bietjie, ek praat partykeer van die tor wat op die tak sit en hy begin so bewe. Jy weet, daar's iets in my brein wat partykeer voel asof dit van die tak af wil val. Maar my hoop wat gefestig en geanker is 'n positiewe verwagting van my toekoms. Want hier sê Paulus dit weer, hy sal ons ook verder red. Nou, as 'n ou uit hierdie skrifgedeeltes besef, dat jy troos nodig het, en dat jy hoop nodig het vir môre,
maar jy besef jy kan 'n bietjie terugkyk en sien wat het die Here reeds in jou lewe gedoen en so bietjie jou seëninge tel, dan begin jy perspektief kry en ek dink dit is die volgende groot battle van mense se lewens. Die krisis partykeer is nie so groot, die krisis homself, as die impak wat die krisis het op jou uitkyk en jou perspektief op die lewe nie. En almal van ons weet hoe dit voel dat wanneer dinge skeefloop, of wanneer daar moeilike omstandighede is, of wanneer die uitdagings, die positiewe uitdagings van groei en ontwikkeling te vinnig en te groot en te veel is, of wanneer daar transisie in jou lewe is en daar's ontwrigting. Jy weet, selfs net as die kinders uit die huis uit gaan, daai fase van jou lewe, of selfs as jy net getroud was en nou kry jy kinders, en daar's al hierdie verskillende nuwe ontwrigting en uitdagings wat kom. Al hierdie dimensies is ons brein geneig om te fokus op die verlies. En ek wil vandag met jou weer daaroor praat. Ek het so 'n paar keer hierdie afgelope ruk vir jou gesê, dat dit 'n vyand in jou lewe is, dat jou perspektief net fokus op die negatief, net fokus op dit wat jy verloor. Nou ek wil op hierdie punt, wil ek jou herinner, dat ons sopas 10 dae van hoop, ons het vir 10 dae lank een skrifgedeelte gevat, en vir 5 minute elke dag, ek het dit in Engels gedoen, sodat jy dit met jou vriende kan deel. Gaan asseblief na ons YouTube kanaal, na die dagstukkie kolom toe, en gaan kry hierdie 10 dae van hoop, want ek het nie vandag tyd om byvoorbeeld oor Romeine 5 te praat nie, waar in Romeine 5 doen hy wel wat ek vandag met jou wil deel, dieselfde as in Jakobus hoofstuk 1. Hoe is dit moontlik, Jakobus, Paulus, hoe kan julle sê, ag dit loutere vreugde, my broeders, seker maar vir die susters ook, wanneer julle in allerhande versoekinge val. Hoe kan jy vreugde koppel aan moeilikheid? Behalwe as ek nie net fokus op die verlies nie, maar ek begin bewus raak van hoe dat elke moeilike stuk omstandigheid ook in die hande van ons Skepper voordeel na my lewe toe kan bring. Omdat julle weet, sê Jakobus 1 vers 3, dat die beproewing van julle geloof lydsaamheid bewerk. Met ander woorde, God werk in my krisis, eers om my te troos en vir my hoop te gee en my ondersteun en sterk maak sodat ek daardeur kan gaan. Maar die Here wil werk in jou krisis om jou perspektief te vernuwe en vir jou te wys wat is hy besig om te bewerk. Wat is dit wat besig is om te groei? Ek sien hoe dat baie keer 'n boom, jy weet as ons nou in die winter kyk hoe daai bome kaal en droog is en so aan, jy weet dan lyk dit asof hulle leweloos is. Maar ons almal weet dat die winterbome voorberei vir 'n tyd van bloeisels en nuwe vrug in die lente. En die een seisoen bring die voordeel van die volgende seisoen. En so is elke seisoen waarin ek in my lewe is, waar daar moeilikheid is, vra ek die vraag, Here, wat is dit wat U besig is om te bewerk? In hierdie geval in Jakobus praat hy van lydsaamheid, en wanneer lydsaamheid tot verwerkliking kom, dat jy volmaak en sonder gebrek sal wees. So hy praat van karaktergroei, en dan eindig hy in vers 5 met wysheid. En hy sê met ander woorde, dit wat God bewerk, baie keer wanneer ons getoets word, is dat ons meer en meer karakter en meer wysheid in die lewe kry. En nou in 2 Korintiërs 1 het Paulus gesê, die Vader van vertroosting, wat ons in al ons moeilikheid troos, sodat ons ook ander kan troos. Met ander woorde, daar's hierdie vrug, daar's hierdie resultate, dat ek 'n bron van hoop in ander mense se lewe kan word, as gevolg van die moeilikheid waardeur ek gegaan het. Nou ek wil net jou herinner vandag, dat my en jou wêreldbeskouing word getoets in tye soos hierdie, en mag die Here vir jou daai perspektief gee, dat jy begin raak sien, wat is ook die voordeel van hierdie omstandighede, wat jy nou beleef. Enige omstandighede, of jy jou werk verloor het, of jy iemand in die dood afgestaan het, of jy deur 'n egskeiding is, of die studierigting waarin jy gaan, jy moes verander, of al vakke is wat jy moet oordoen, jy weet, en of jy spanning in jou verhoudinge het, watter omstandighede jy ook al deurgaan. En elke een van hulle wil my hart vandag saam met jou na Romeine 8 vers 28 toe gaan, waar Paulus sê, ons weet
Vir hulle wat God liefhet, sal alles ten goeie meewerk. There's something beautiful and something good that God has in mind for us. En ek wil vanoggend dit vir jou bid. Ek wil vir jou met ander woorde op 'n praktiese vlak, het ek vir jou 'n paar skrifgedeeltes gegee. Gaan luister weer na hierdie woord. Laat hierdie skrifgedeeltes weer met jou praat. Gaan lees hulle en mediteer op hulle hierdie week. Maar die tweede ding wat ek jou wil vra is, wie is die mense wat jy naby aan jou hart bring, sodat daar iemand is wat jy kan vertrou wanneer jou hart op 'n moeilike plek is. En dan vra ek vir jou, is jou hoop gefestig? Is dit sterk en geanker? En as dit nie is nie, dan het ons 'n uitnodiging vir jou om met ons te praat. Stuur vir ons 'n e-pos of bel ons hier by die kantoor. Ons kantore funksioneer voluit. En gee ons 'n kans om net langs jou in te kom en saam met jou die pad te loop. Al is dit net oor die telefoon. Kom ons bid nou vir 'n oomblik saam, maar ek wil jou vra om te probeer om alles daar om jou net 'n bietjie stil te maak. Want na hierdie gebed gaan ons 'n lied aansit wat by een van ons ander kampusse opgeneem is. En die lied se naam is I Speak Jesus. En dit is asof jy vandag boor jou omstandighede, boor enige ding waardeur jy gaan, wil jy saam met my vandag kom proklameer, Here, op U is my hoop gefestig. En ek bid saam met jou dat die Here daai vrug van karakter en wysheid en oorwinning na jou lewe toe sal bring vir vandag, vir hierdie week, vir hierdie maand, vir hierdie jaar en ook aan die einde van hierdie pandemie wat ons beleef. So kom ons bid nou saam asseblief. Dankie Hemelse Vader, dat ons vandag met U kan praat met eerlikheid en egtheid oor ons omstandighede. Here, hier is hoe ek vandag voel as ek na alles kyk waar ek is en waardeur ek moet gaan. En ek dank U Here dat U ons nie wegjaag wanneer ons eerlik met U is nie. Want ons Vader soek aanbidders wat hom in gees en in waarheid sal aanbid. Nou bid ek Here dat elke persoon wat hierna luister, saam met my vandag, sal ervaar hoe dat God se vertroosting en God se bemoediging na my hart kom. Selfs nou net in hierdie lied, Here, wil ek toelaat dat U Heilige Gees in my hart 'n wonderwerk kom doen, sodat my hoop wat miskien soms wankelbaar is, of die frustrasie wat ek beleef, die hopeloosheid, die moedeloosheid, of die onsekerheid of die ontwrigting, Here, al daai elemente sal plek maak vir rus, vir standvastigheid, vir die werk van God in my hart. Maar dan dank ek U ook, Here, dat U in my oë werk en hulle oopmaak vir U plan, vir die doel wat U hiermee kan bereik. En vir dit wat in my toekoms lê, U wat my gister gered het, sal my vandag en môre ook red, Here. En U is die een wat vir my wys hoe dat dit ten goeie kan meewerk. Here, kom maak kreatiwiteit in ons mense se harte en in ons gedagtes wakker, sodat ons die nuutheid kan sien aan die ander kant van die krisis wat ons nou deurgaan. En terwyl ons dan nou, Here, in die naam van Jesus hierdie gebed afsluit en in 'n tydjie van aanbidding ingaan, wil ons net vandag dankie sê vir die naam van Jesus Christus. Hy is ons verlosser. Vir duisende jare het mense sy genade beleef. Mag U genade oor almal van ons wees in Jesus naam. Amen. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind, 'cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus.
Jesus in the streets, and Jesus in the darkness over every enemy, and Jesus for my family. I speak your holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, and Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family. I speak your holy name, Jesus. Yes, I speak. Shout Jesus from the mountains, and Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family. I speak your holy name, Jesus. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like the fire. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like fire. And I just want to speak the name of Jesus, and over every heart and every mind, 'cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Baie dankie Jean. Hierdie rede vir ons hoop is as gevolg van die feit dat God getrou is. Ons beleef dit hier by ons kampus. Ons het 'n kommunikasie uitgestuur Vrydag per e-pos en SMS vir al ons mense op ons databasis. Net om met ons te gesels. Ons het so behoefte om nog steeds in hierdie tyd vir jou te bly bid en saam met jou te vertrou vir dit wat jy in jou wêreld beleef. En soos mense vir ons terugvoer gee en ons het ons prosesse kom mobiliseer om hulle so goed as moontlik te kan bystaan en saam met hulle te kan bid en vertrou. Het ons soveel terugvoer gekry, soveel stories wat praat van God se getrouheid en daarom is dit ons rede vir ons hoop. En ek wil vir jou vandag kom aanmoedig, as jy dalk nog nie op ons databasis is nie of jy het nou nog nie hierdie kommunikasie gekry nie. Ouens, ons harte is net in hierdie tyd om te hoor wat aangaan in jou lewe en om regtig net daar te wees vir jou as kampus. So wil jy nie hierdie e-pos wat jy op die skerm sien gebruik en jy kan direk met ons live center kommunikeer as jy nie so kommunikasie gekry het nie, maar ek nooi jou vanoggend uit. Kom deel asseblief enige iets met ons waarvan ons spesifiek saam met jou kan vertrou en kan intree. Ek wil ook van hierdie tyd gebruik maak. Ek besef, en dis ook die terugvoer wat ons kry, dat ons in die tye waarin ons onsself bevind, mense regtig swaar trek, ook as dit kom in die area van hulle finansies. En daarom wil ek vandag sommer net so aanlyn terwyl jy daar sit, wil ek net vir jou en jou familie kom bid net in terme van die area as dit kom by voorsiening in jou finansies. So Vader, baie dankie dat ons weet u liefde vir ons is vas. Daar's geen onsekerheid rondom dit nie. Maar dit sluit ook u hart in om vir ons te kom bly voorsien in alles wat ons nodig het volgens die beloftes van u woord. Dankie Here dat u verstaan, dankie dat u die omstandighede van elkeen van ons verstaan en dat dit u hart is, Here, om ons nie net om goed te neem nie, maar deur goed te neem. En daarom soos Dawid sê, as ek deur die dal van doodskade weer gaan. Dankie Here dat ons weet dat u sal bly voorsien. Dankie dat ons kan vas staan op die getrouheid en ek bid net vir mense wat regtig in die knyp is
rondom hulle finansies, dat hulle in hierdie tyd spesifiek ook net u getrouheid sal beleef, deurbreek in hulle lewens op bonatuurlike wyse. Wil U hulle net kom voorsien, Here, met kreatiwiteit en met wysheid in terme van opsies en alternatiewe en volgende tree wat hulle kan gee. Maar Here, dankie dat ons boodskap vanoggend is juis daaroor, dat ons selfs as dit kom by die area van ons finansies, dat ons kan rus vind in U, dat ons kan vertrou op U, en dit is ons gebed vir elkeen van ons mense ook vandag waar hulle self bevind. Ons gee vir U al die eer. Amen. Ek wil vir jou regtig kom aanmoedig, een van die maniere hoe ons hierdie gebed en geloof in hierdie gebed ook kom uitdrukking vind, is net in die tree wat ons gee rondom ons finansies ook. As jy gelei voel om by te dra, hier's 'n klomp opsies op die skerm, maar mag jou gee ook praat van die geloof wat daar in jou hart is, dat God jou bron is, en dat hy ook Here oor jou finansies is. Kyk saam met my na die familienuus, daar's nog 'n hele klomp goeders wat hier by die kampus gebeur. Vrede vir jou. Ons weet op hierdie stadium is jou lewe propvol opwinding. Mense om te sien, plekke om te wees, sosiale verpligtinge om na te kom. Ons is bewus dat jou dagboek stampvol is. So ons wil hom net so 'n klein bietjie voller maak. Daai eerste week in Augustus is vir ons 'n groot een. Dit begin die maandag aan die 2de met ons Guns and Glory manne aand. En dan natuurlik vir ons Cherish Girls, die 4de Augustus, daai Woensdag aand, het ons Made to be Glorious vroue aand. So hier's die deal. Pappa kyk na die kinders die Woensdag en mamma kyk na die kinders die Maandag aand. Soos elke ander dag in die week. Yes. Nou, ons wil jou aanmoedig, gaan registreer so gou as moontlik op ons webwerf en dan sien ons jou uit om jou daar te sien, of dit nou online is, on-site is, waar dit ook al is. Dit gaan 'n amazing 2 geleenthede wees. Ons wil 'n gemeenskap van omgee skep by Doxedae Brooklyn. Hiervoor het ons jou nodig om deel te word van die bemoedigersproses. Daar is 10 video's op ons YouTube kanaal wat jy kan kyk wat jou sal toerus om die praktiese aand van die bemoedigersopleiding by te woon. Daar is ook 'n vraelys in die beskrywing van elke video wat jy asseblief moet beantwoord. Vir meer inligting, gaan na ons kalender.